Hallo julle, baie welkom by Kom ons gesels. En ek sit hier op my bed onder 'n lekker warm snoesige gehekelde kombers, 'n geskenk wat ek verlede jaar by een van die ouers gekry het toe ek nog skool gehou het. En die kombers was nogal vir my spesiaal geweest in die eerste plek omdat die mamma dit self gehekel het. Maar in die tweede plek, om 'n kombers vir iemand te gee, voel vir my is so bietjie iemand het oor hierdie geskenk gedink, want dit simboliseer vir my warmte en veiligheid en hitte. En jy gebruik 'n kombers wanneer jy partykeer 'n hartseer is, wanneer jy partykeer geskok is, maar ook daardie lekkerte om onder 'n kombers te sit en fliek kyk. So 'n kombers het so baie betekenisse en so baie werke, dat dit nogal vir my werklik voor iets is om aan vas te hou, ook letterlik en figuurlik. Nou met Moedersdag, toe gee my ma ook vir my kombers. Dit is bietjie snaaks dat my ma vir my 'n Moedersdag persent gegee het, maar sy gee toe vir my ook 'n kombers. En ek moet sê, dit is nou weer 'n heeltemal ander gevoel as die gehekelde kombers, maar die hitte en die snoesigheid en die veiligheid kom weer eens saam met die kombers. Toe ons klein was, het ons ook elkeen 'n kombersie gehad wat my ouma Grootjie dink ek gehekel het. En daardie kombersie het soos, ja, wat jou kussing altyd saam gereis het, het daai kombersie saam gereis. So 'n kombers bly maar 'n gevoel ook van veiligheid. Nou ja, ek weet dit is koud en die weeromstandighede wissel so op die oomblik hier in Suid-Afrika dat mense ook nie meer weet wanneer het jy wat nodig nie. Maar 'n goeie kombers is altyd 'n lekker ding en ek dink dit is 'n groot voorreg om 'n lekker kombers te hê. Nie net vir die uiterlike hitte wat dit gee nie, maar ook vir daardie gevoel in jou binnekant om te weet jy's veilig en alles gaan oukei wees. 'n Lekker dag.